Goeiedag, ek is Piet Lou van Link Merino's. Link Merino's bestaan uit 3 personen op die stadium. Namelijk myself, my broer Dennis en Erik Alexander van Tronsberg. Hierdie jaar is ons 15e veiling en dis vir ons 'n besonderse veiling. Een belangrijke eigenschap waarna ons streef bij Link Merino's is vrugbaarheid. Als ik zo kan terugdenk, die laatste 4 jaar was die ramme wat op die veiling was 62% van hulle was meerlinge en 64% van hulle moeders was meerlinge. Ons is al die 5de geslag wat boer met Merino's. So Merino bloed is in ons are. Dus die bedrijf en die skaap waarvoor ons baie lief is. Hierdie jaar op ons veiling het ons 70 ramme, wat bestaan uit hoeringramme en poenskopramme, wat deur 'n prestasietoets gaan, wat vir ons belangrijk is, dat die ram homself bewys, dan die laatste 2 maanden sal ons hom begin aanpas en vir hom kos gee, dat hy op die veiling kan mooi uitkom. Die 4000 skaap wat op die produksieveiling is, is daar plus minus 1000. 2 tandoeie tot volbek wat dragtig en oop is. En dan omtrent so 600 plus minus sluitoeie en ouoeie. 250 ooilammers en dan 2100 hammelammers wat 5 maanden oud is met wol. Die 15e Link Merino veiling is op die plaas Swart Koppies in die Jagersfontein distrik. Ons produksieveiling begin 11:00 in die ochtend en die ramveiling begin 2:00 in die middag. Wat vir ons belangrijk is by Link Merino is dat die manne nie die skaap adverteer nie, maar die skaap die praatwerk self doen. Ek nooi julle hartlik uit na ons produksieveiling as ook ramveiling op die plaas Swart Koppies in Jagersfontein distrik. Kom kuier saam met ons die dag hier.